OK, daar gaan ons. Julle, goeiemôre. Kom ons begin deur daarom net vir Codine happy birthday te sing. Ek gaan nie sing nie, ek het 'n mikrofoon op my. So sing julle, dan doen ons die ding. Jan, jy's is sommer Afrikaans. Wat veels geluk. Veels geluk, liewe maatjie, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Ek het my onderarmhare geskeer. Julle, baie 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 welkom en baie dankie dat julle almal lekker vrolik is vroeg in die môre. Codine verjaar, maar Codine het ook nou die dag toe ons praat oor die doop, toe sê sy maar sy wil op haar verjaarsdag gedoop word. Hoe special is dit? Hoe special is dit? Julle, wat 'n voorreg, dankie. Dankie dat ons jou kan ken en jou kan 'n maatjie noem en dat dis maklik om vir jou lief te wees. Dankie, hoor jy? Ouma en oupa, mamma en pappa, dankie vir julle. Lekker, dis goed vir 'n oupa en 'n ouma om die vrug op jou arbeid te sien. Ek weet nie wat het jy gedoen nie. My kleinkinders, as ek geweet het hulle is so oulik, het ek hulle eerste gehad, nê. Nee, dit is so. Maar ja, baie baie well done julle en geluk, juffrou, hoor jy. Dankie oom. Mag dit vir jou 'n mooi dag en 'n mooi jaar wees. Ek wil met jou deel 1 Timoteus 4 waar Paulus skryf vir Timoteus. Timoteus is jonk. Hy is nog 'n appie in die bedryf en dan skryf Timoteus vir hom hierdie woorde. Hy sê niemand mag op jou neersien omdat jy jonk is nie. Jy is nou vandag by 21 verby, maar dis nog jonkerig. Maar weet, wees jy vir die gelowiges 'n voorbeeld in woord, gedrag, liefde, geloof en reinheid. Hoe mooi is dit, julle? As ons na Codine kyk, dan sien ons pink hare en blommetjies op die karre en goetertjies en dis beautiful. Maar ek sien verseker hierdie hele ding van wees 'n voorbeeld in woord en gedrag. Nou dit is so, ons het almal tricks in die lewe en ons het almal 'n bietjie al uit die pad uit geloop en gewat. Maar dankie dat ons na jou kan kyk en regtig 'n Jesusbeeld sien. Dis genuine, dis mooi. In liefde, sy is net lief vir alles en almal en dis maklik om vir haar lief te wees. Dankie. Jou geloof en jou reinheid. Juffrou, mag die Here jou regtig deur sy gees van wysheid, insig, waarheid, onderskeiding gee, dat jy sy woord sal ken en dit sal leef, en dat ons almal gaan opkyk na haar, al is sy jonk, en dat jy regtig 'n verskil gaan maak in 'n klomp mense se lewens. Baie geluk, en dit is vir my 'n voorreg om vanmôre op jou verjaarsdag vir jou te bedien met die doop. Islana, sing asseblief voor. Die gelowig doop gaan eenvoudig daaroor, die kind kry koud, julle. Die gelowig doop gaan eenvoudig daaroor dat by kinderdoop of kindertoewyding of kinderinseëning kom ons voor God in die gemeente en ons sê, ek pappa, ek mamma, voor God in die gemeente onderneem om hierdie kind groot te maak in die weë van die Here. Nou is dit 22 jaar later, julle het dit gedoen, well done, en hier is die vrug op dit. Maar vandag kom Codine en sê, ek, Codine, erken voor God in die gemeente as getuienis, as in 'n aanspreeklikheid verhouding, dat ek Jesus as my redder bely. En op grond van dit, uit gehoorsaamheid, uit dankbaarheid, laat ek my doop en sterf ek aan myself vandag en ek staan op 'n nuwe skepping in Christus uit die water uit. Die gelowige doop maak nie die hemel groter of kleiner oop nie. Mense sê maar, wat nou, het ek nou 'n ereplek, het ek nou? Nee, Jesus sê ek is die weg en die waarheid. Niemand kom tot die Vader behalwe deur my nie. Die doop is eenvoudig 'n simbool van gehoorsaamheid. So, ons is op 'n mikrofoon, ons gaan vir julle die videoklip gee, maar ons gaan die belydenis sommer hier doen en dan gaan ons in die water in. Okay. So, Codine, bely jy hier voor God in die gemeente dat Jesus jou redder is? Ja, oom. Bely jy dat Jesus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe, niemand kom tot die Vader behalwe deur my nie, en dat hierdie doop net 'n stap van gehoorsaamheid en van dankbaarheid is. En bely jy dat jy jouself verantwoordbaar maak, jy maak jouself oop vir hierdie klompie mense rondom jou om te sê, Codien, ons vat jou hand, ons gaan saam met jou stap op 'n pad van heiligmaking. Dan is dit vir my 'n voorreg om saam met jou hierdie paadjie te loop. Kom ons gaan daar in die water en julle kan nader staan as julle wil. Nou moet jy my vashou dat ek nie Oom moet my vashou voordat ek weghardloop. Dis dan nie koud so vroeg in die môre. Nee, daarom nie. Was heilig baie kouer. Nee, dis glad nie koud nie. Ons hoef nie tot daar in te gaan nie. Ons gaan net nie hier tussen die pompe laat val nie, asseblief. Ek gaan jou vashou, ek beloof vir jou. Hierdie ouetjie net verbykom. OK, nou is ons nat. Kom ons by net deurkom. Joekie. Staan so. Jy hou vas jou eie neus. Ons gaan af op ons knie en ek hou vas jou hand en ek doop jou net een keer, hoor. OK, kan ons afgaan? Nou laat hy net verbykom. OK, kom. Gaan af. Codien, dis vir my 'n voorreg om vandag vir jou te doop in die naam van die Vader. Hou vas. Alright, ons probeer weer. Ekskuus, Vader in Jesus se naam. Wat 'n voorreg om vir Codien vandag te doop. Hier kom nog 'n golf, hou vas. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Kom ons gaan af. Yes. Oh, ekskuus vir daai ene. Ja, hoor. Dan gaan ons daarom 'n lekker funny stuk. Ja, dit is pret. Dis pret. Kom ons. Dankie oom. Het oom nie hande nie? Ek gaan nou. Kom ons staan nader julle, dan bid ons vir Codien. Die van julle wat die vrymoedigheid het, steek 'n hand uit, wil julle saam met ons hier kom staan. Kom staan saam met ons hier by. Ja, langs die kos. Daar sê. Vader in Jesus se naam, Here, wat 'n voorreg. Dankie dat ons kan vra dat U vir Codien sal eer, Here. Gaan bederf met U teenwoordigheid en regtig vir haar gaan spoil met die keer van U seëninge. Dankie vir dit wat nou hier gebeur het. Dankie vir dit wat kom in Jesus se naam. Amen. Amen. Amen, amen. Wow.